Goeiedag gemeente, daar is omtrent 'n klomp dinge aan die gebeur. Kom ons gaan kyk. Dit is amper weer daar die tyd van die jaar. Ons musiekspan is hard aan die werk vir hierdie jaar se kersspel wat plaasvind op 29 November. Hierdie jaar gaan het digitaal uitgesaai word om 9:00 die oggend op beide YouTube en Facebook. Maar jy is natuurlik ook welkom met hier in die kerkruimte te kom kyk. 9:00 die oggend asook wel 6:00 die aand. En onthou asseblief om jou kaartjie te bespreek. Vir elkeen wat dit hier by die kerkruim gaan kom kyk, sal daar ook 'n lekker verrassing wees. Die kinderbediening hierdie 1ste, die 8ste en die 15de November weer tydens die 8:00 sowel as die 9:45 diens al kinderkerk. Die peuters en die kleuters kom in die blou saal bymekaar en kan sommer direk daar afgelaai word. Die graad 1 tot 6 kinders kom in die Oino saal se lapa bymekaar. Die kinders se temperatuur sal geneem word, hulle sal gesaniteer word en onthou ook asseblief die maskers. Geen bespreking sal nodig wees nie. Hierdie 3 sonde hou hoop en pret en verrassings in, so moet dit asseblief nie misloop nie. Vir meer inligting besoek ons webwerf en sosiale media. Enige navraag kan ook aan Dominee Magie gestuur word. Gemeentelede kan weer 'n kersgeskenk van tussen R150 en R200 vir 'n minder bevoorregte kind koop, in 'n skoenboks plaas en dit mooi versier. Indien jy belangstel, stuur gerus 'n e-pos aan Rana Grobbelaar by die CMR kantoor om die besonderhede van die kind, instruksies asook idees vir geskenke te kan ontvang. Jy kan met weekdae tussen 8 en 1 of Sondag tydens die erediens hier by die kerk om aflaai. Die sluitingsdatum hiervoor is 15 November. Die jeugbediening het weer met hul erediens te begin en nooi almal uit om dit Sondag om 5:00 te kom bywoon. Die jeuggroepe kom ook dan direk na die erediens bymekaar vir hul groepsbespreking. Die laaste doopkursus van 2020 sal plaasvind op 26 November en 3 Desember om 7:00 die aand in die Artossaal. Stuur gerus 'n e-pos aan Dominee Magie indien jy belangstel om hierdie kursus by te woon. Dominee Magie is tans besig met 'n huisgeloofreeks wat elke week op YouTube en op Facebook uitgestuur word. Die reeks bestaan uit 8 video's wat gemaak is vir groot en klein. Daar word ook gesinsaktiwiteite uitgestuur op Sondag saam met die video. Dis al vir eers. Sien julle volgende week.